Ons teksvers vandag kom uit Matteus 14 van vers 30 af tot 31. Maar toe Petrus sien hoe sterk die wind is, het hy bang geword, begin sink en uitgeroep, Here, red my. Dadelijk het Jesus sy hand uitgesteek, omgegryp en vir hom gesê, Klein gelovige, waarom het jy begin twyfel? Dit bly vir baie gelowiges, dink ek, 'n troos om te weet dat die Bybel ons daaraan herinner, dat ons die las kan hê van wat bekend staan as klein geloof. Die briefskrywer Matteus skryf baie oor hierdie tema, oomblikke en situasies waar die sigbare en uiterlike omstandighede dreig om mense te oorweldig en hulle geloof weg te kalwe. Ook soos die nag toe die disippels op 'n stormagtige see uitgeroep het vir Jesus om hulle te red en hulle te help, en Petrus wat vir 'n oomblik tussen die golwe van 'n onstuimige see verdwyn het. Dis dan wanneer jy die woorde hoor wat baie van ons ook al uitgeroep het, Here, red my. En in hierdie story hoor jy dan Jesus se stem, Klein gelowige, waarom het jy begin twyfel? Karl Antonissen, 'n teoloog wat skryf oor hierdie gedeelte, maak dan die opmerking dat klein geloof nie noodwendig ongeloof is nie. Dit is wel 'n gesplete of 'n uitgerafelde soort geloof wat hy het noem. Een waarin jou aandag en vertroue nie meer volkome op Christus is nie. Wanneer jy toelaat dat jou omstandighede, die siekte, die bekommernis van finansies, jou werk of kinders of die sterkste woord spreek, die enigste en die laaste woord is. Dit is dan wanneer die geloof wat jy nog hoor het, gewoon te swak of te klein is. Ek dink hierdie storie herinner ons en is 'n uitnodiging om elke dag vir God te vra vir meer geloof. Ek dink dit vra van ons om te bly vertrou. Selfs al is dit moeilik, maar om te bly vertrou dat Jesus se uitgestrekte en helpende hand nooit ver van ons is nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons twyfel ken en steeds U hand na ons bly uitstrek. Amen.